Vandag besoek ons Hoërskool Ryds en Hoërskool Witteberg in Bethlehem. Beoordelaar Pier van Sail gaan uitkyk vir skeppende en kreatiewe denke, terwyl Elmarie Lou 'n oog hou oor alles van netheid tot effektiewe gebruik van die borgprodukte. Die eerste skool waar ons deelnemers gereed staan om te kook is Hoërskool Witteberg. Dis my passie om vir kinders vaardighede te leer. Dis my regtig baie belangrik dat die kinders verbruikerstudie as 'n vak nog moet neem, aangesien daar soveel aspekte is in verbruikerstudie wat die kind vir die res van hulle lewe kan gebruik. Nie net dogters nie, ongelooflik baie seuns stel ook belang in die vak. Kom ons ontmoet die spanne van Hoërskool Witteberg in Bethlehem. Eerstens die True Cape span, Carla Fraser en Jolani Fourie. My liefde vir kos kom van my grootwordjare vandaan, waar ek baie tyd in die kombuis deurgebring het, waar ek altyd toegelaat was om myself uit te leef. Ek het verbruikerstudie gekies, want verbruikerstudie het 'n groot spektrum van verskillende goeders, en toe ek in graad 10 was, het ek nog nie geweet wat ek wil doen nie, so dit het vir my 'n groot vlak van idee, van net die voeding deel en die kleding deel, so nou weet ek beter wat ek wil gaan doen. En die Freedom span is Corlie Brouwer en Johan Fourie. Ek voel in die verbruikersklas kan ek my passie, my kreatiwiteit kan ek alles uitbeeld in die kookklas. Soos as ons iets bak, allerhande tegnieke en goed wat 'n mens kan maak. Ek hou van kos maak want dit daag my uit. Ek hou daarvan om myself uit te daag, is vir my lekker. En daar's soveel verskillende kossoorte wat mens kan maak en wat aan verskillende kulture behoort, so dit daag my uit en ek weet nie, ek hou daarvan om iets nuuts te leer elke liewe keer. Nou is dit oor na Hoërskool Ryds waar ons spanne ewig gereed reg staan. Ek is iemand wat nog altyd my lewe lank nogal hou van kreatief wees en ek hou van kos maak en ek hou van kinders en ek het onderwys gekies omdat dit maar al hierdie dinge kombineer. En nou is dit tyd om die spanne van Hoërskool Ryds te ontmoet. Eers het ons die True Cape span, Lisa Lee Jordaan en Elspeth Skeepers. Ek het van kleins af saam met my ma kos gemaak en gekyk hoe maak sy en my sussie maak ook kos en so ek is maar nog altyd hou ek van kos maak en so. Ek neem deel aan skole kook omdat kos maak my passie is en ek doen dit al van kleins af en MasterChef was my een groot inspirasie. En die Freedom span is Lenai Liebenberg en Christel Solje. Ek het gasvryheid geneem want toe ek klein was het ek altyd so met my ouma kos gemaak en toe dink ek dit sal lekker wees om dit as 'n vak te hê by die skool. Ek hou baie van kos maak omdat ek dit vir my voel dit bring mense bymekaar. Hierdie week se opdrag is om 'n hoofgereg bestaande uit wildsvleis, beet en 'n appel en vyf spesery bladjang of 'n peer en saffraan bladjang voor te sit. Daar's ook 'n spens vol borgprodukte wat gebruik kan word om die hoofbestanddele aan te vul en die eindproduk so indrukwekkend as moontlik te maak. Die span het hulle opdragte gekry en na die advertensiebreek is hulle reg om te kook. Die eerste skool waar ons spanne gereed staan om met hulle opdrag te begin, is Hoërskool Witteberg. Okay spanne, julle 2 ure begin nou. Albei spanne is sommer vinnig uit die blokke, met Freedom wat hulle eie sny en maalvleis so gou as moontlik in die pan kry. True Cape het 'n ander plan en is besig om murg uit bene uit te kry. Freedom rasper die appel vir hulle bladjang, terwyl True Cape ander bestanddele by hulle murgmengsel voeg. Die Freedom span begin met 'n interessante pampoendeeg en True Cape berei aan hulle kant spinasie voor. Freedom se maalvleismengsel kry ekstra dimensie met nog 'n paar bestanddele en aan True Cape se kant is die eie aan die braai. Dis nou die tyd om die vleis voor te berei en van die ekstra vet ontslae te raak.
so is pompoen en een eier en dan so spaar speserij en bykie meel, ek maak pompoen donuts. Ek rol die vleis om hom sachter en dunner te maak, zodat hij niet zo taai is als mens om eet nie, en hy vinnig hergaar word. Troekuipse eie kry sampioene by en hulle vleis word gerol. Feedum begin intussen met melk en botter werkskaf aan iets anders. Troekuip raak ontslaaf van enige oortollige vog in die beet en Feedum se pampoen donuts is reg om oontoe te gaan. Ok, ons moet hom toon vinnig. Troekuip het aardappels voorbereid wat fijn gedruk en met die beet gemeng word. Die tijd raak nou min. Dat is 1 uur oor. Waarmee is jullie bezig? Ja, ons is bezig om Indische koekie te maken. Tikka is een beetje. En dan is het nou klaar gemaakt. Zo goed. Oeh, lekker. Wat is dit? Dit is spek, spinazie, eie, sampioene en room. Dit is een vulsel wat in een aardappelbakje gaat. Oeh, lekker. Baie lekker, dank u. Hallo Johan, waarmee is jij bezig? Ik ben bezig met die vulsel voor die samosas. Okay, en wat is dit? Hierbij is wilds, wildsmint, dan worstbesies, aardappel, appel, latjang en nootjes. Die aardappel en beetballetjies van Troekuip word gaar gemaakt en intussen is Feedum bezig om filo deeg voor te bereiden, wat gevul wordt voor dit in driehoeken gevouw wordt. Die pampoen donuts is ook gereed om gesuis te word. Troekuip is intussen bezig om appels en wortels te rasper vir hulle garnering en Feedum werk verder aan een extra filo versiering vir hulle finale product. Troekuip gebruikt ook een deeg vir versiering, maar bij hulle is het een skil vir kos. Feedumse filo deeg driehoeke is gevul en gereed om oontoe te gaan en hier word die beet in harde balletjies gevorm. Troekuip is intussen bezig met een unieke deegbakkie wat gediep braai word. Verder word al gerasper, geneed en geskep en natuurlijk aandag gegee aan die vleis wat nou gebruin word. Sodra dit reg lyk, word het in folie toegedraai en in die oond gesit. Troekuip se filo deeg is gaar en is tyd om die beet en mayonaise deeglik te meng. Na al die harde werk is het nou tyd om seker te maak al die elemente kom op die bord by mekaar, voor die beoordelaars kan proe. Kan julle, julle tyd is verby, staan weg van die stasies af. Nou is het tyd om aan te beweeg na Hoërskool Ryds, waar ons twee spanne ook gereed staan. Okay, spanne, julle 2 ure begin nou. Troekuip is dadelijk aan die gang. Avokadopere word nader getrek en die oond word dadelijk aangesit om warm te word. Feedum kry so lank 'n skil vir kos gereed. Troekuip se beet word gesny en die avokado's word uitgeskep en deur 'n sif fyn gedruk. Aan Feedum se kant word die skil vir kos in dun reepies gesny. Die olie word goed warm en intussen word 'n olyfmengsel voorberei waarmee die deeg geverf word voor dit oontoe gaan. Feedum se skil vir kos reepies begin mooi vorm aanneem en is reg om op die bakplaat oontoe te gaan. Vir hulle beet het Troekuip besluit om die diepbraaier te gebruik. Intussen is Feedum besig om murgpampoentjies op te sny en suurlemoenskil te rasper. Troekuip se avokado's lyk al hoe romeriger en daar word selfs nog 'n bietjie melk bygegooi. By Feedum kry die beet ekstra smaak met die gerasperde suurlemoenskil en room wat bygevoeg word. Troekuip se beetskyfies kry 'n laagie sout voor dit gereed is om oontoe te gaan. By Feedum kry die versapte beet 'n titseltjie soet by met kondensmelk as ook 'n bietjie gerasperde gember. Nou kan Troekuip aandag begin gee aan hulle vleis en hulle sny solank die eie in blokkies. Aan Feedum se kant is dit eiers en meel wat die basis van die volgende stap vorm.
Terwyl Truecape se eie in die pan is, is Feedum se murgpampoentjies gereed om na 'n laagie eier en meel hulle pad die braaier toe te vind. Aan Truecape se kant verskuif die aandag nou na die vleis toe wat gevul moet word. By Feedum word asperges versigtig voorberei as deel van die dis. Intussen verf die gevulde vleis baie konsentrasie. Dis my naaldwerk skills. Die murgpampoentjies is gebraai en die brood lyk ewe goed. Nou is dit tyd om die vleis bietjie liefde met sout, peper en marinade te gee. Ek het die marinade opgesit toe ek nog nie moes nie. Ek moes hom eers geseel het in 'n pan. Feedum blancheer eers die asperges voordat 'n laagie olyfolie kry en geskroei word. Truecape berei verskillende groentes voor en hierdie keer seël hulle eers die vleis deeglik in die pan. Feedum maak sampioene en spek gaar en Truecape maak broodkrummels fyn wat binnekort ingespan gaan word. Kyk julle, julle het nou 'n uur oor. By Feedum word daar 'n bladjang gemaak wat oor die vleis gesmeer word voor dit gevul en opgerol word. Vertel my 'n bietjie wat hier aangaan. Ons is nou besig om die korsie te maak vir die vleis. Dan gaan ons hom mooi opsit en dan moet hy aangaan. Okay. En dan gaan ons... So, gaan hierdie alles in die kors of? Die kom in die kors en dan daai gaan ons bo om die vleis maak as hy in die oond ingaan. Waarmee is jy besig? Tannie, ek is besig om die eland fillet met stuit te rol wat ek dan in die vrieskas gaan sit. Dan in water kook net vir so 6-4 minute en dan in 'n pan net bietjie braai. Lekker. En wat is alles al binne in? Hier is mushrooms en bacon met eie wat okay. Binne is. Waarmee is jy besig? Die vossel van die vleis is hier so as okay. Dan. Oeh, ja, dankie. Baie lekker. Truecape se vleis kry nog 'n bietjie bladjang en 'n krummelmengsel voor die gereed is om oontoe te gaan. Aan Feedum se kant word granaatpitte gebruik om 'n soet, stroperige element tot die dis te voeg. Die Truecape span is besig om patats gaar te maak en dit wil lyk asof hulle tevrede is met hoe dit smaak. Dis lekker. Feedum maak seker die vleisrol is deeglik toegebind voor dit kookwater toe gaan. Avocados duik weer op in die Truecape se spyskaart en natuurlik kan die roomys nou geskep word. Feedum gebruik 'n pan om aan hulle gaar vleisrol kleur te gee en Truecape se vleis lyk so te sê gereed. Die tyd is amper verby en nou moet daar seker gemaak word al die verskillende elemente kom bymekaar en komplementeer mekaar voor die finale produk vir die beoordelaars voorgesit kan word. Nou goed, julle 2 ure is verby. Vir vandag se chef demo maak ons 'n peer en saffraan bladjang en al is daar 'n hele paar bestanddele, is dit heel maklik. Braai fyn gekapte eie in olie en voeg 'n bietjie fyn gemmer by. Voeg dan die peerstukke by en dan die waardevolle saffraan. Voeg 'n halwe koppie suiker by. Rasper lemoenskil en druk al die sap uit die lemoen uit. Dan word sultanas bygevoeg en laaste word daar fyn gesnyde blokkies tamatie by die mengsel gevoeg. En sien daar, 'n peer en saffraan bladjang uit die boonste rakke. Ons is net hierna terug om te hoor wat ons beoordelaars te sê het oor die disse wat ons spanne vir hulle voorberei het. Skolekook is in Bethlehem en Ryds in die Vrystaat en die eerste skool wat reg staan is Hoërskool Witteberg. Die eerste span wat kans kry om op te dis is die Truecape span. Ons het gevulde wildebees fillet gemaak op puff pastry. Ons het dan beetkrokette gemaak en roomspinasie in 'n aartappelmandjie. Sal ons die gereg probeer? Kom ons doen. Dis omtrent 'n stewige bord kos. Die vraag is nou net, het hulle genoeg gedoen of dalk te veel? Dis 'n lang en senuitergende wag terwyl die beoordelaars hulle werk doen.
dink die vulsel wat julle in julle wildebeestfilet gebruik het is regtig geurig. Ek dink dit het baie te doen met die beenmurg wat julle daarin gebruik het. Ek hou ook van die slaai wat julle op die kant bedien het. Dit gee so lekker vars, krakerige element aan 'n ryk gereg. Ek sou egter net wou sien dat die filet so bietjie pink gemaak is en nie dit vir my bietjie oorgaar gemaak. Vir my persoonlike smaak, maar oor die algemeen 'n baie lekker geurende gereg. Visueel lyk die bord vir my baie aantreklik. Die kleure wat uitstaan, jy het die wortel, jy het die tamatie, die rooi van die beet, weet, gee 'n nuwe dimensie as dit kom met die bord. Verskriklik kleurvol. Die enigste ding wat ek kan sê is dit lyk vir my baie besig. Ek weet nie waar om te fokus as ek die bord voor my sien nie. Nog 'n ding is die roosmaryn punte wat jy gele opgesit het met nog die blommetjie. Die blommetjie lyk mooi, maar die roosmaryn kan dalk al die smake heeltemal vernietig. So wees net versigtig daarvoor, maar in geheel mooi mooi kleure en dit met mooi diepte ook. So wel gedaan. Volgende aan die beurt is Hoërskool Witteberg se Freedom span. Ons het vir julle blou wildebees maalvleis wildsvleis samosas gemaak met pompoen donuts en beetballetjies met 'n beetsous. Weereens was daar beslis geen tekort aan kreatiewe denke met die voorbereiding van hierdie dis nie. Maar soos altyd is die groot vraag of dit genoeg was om die beoordelaars te beïndruk. Wanneer ek kyk na julle bord, is ek beïndruk met die hoogte wat julle probeer kry en dit gee daai wow element aan julle gereg. Ek wil egter net vir julle 'n bietjie raad gee, wees versigtig om nie op die rand van jou bord jou kos neer te sit nie. Onthou wanneer jy in 'n restaurantomgewing is en 'n kelner moet die bord na die gas toe neem, wil hulle se graag hê die kelner moet by ongeluk aan die kos raak nie. Die geur en die tekstuur op die bord is regtig baie goed uitgedink. Toe ek hoor jy sê pompoen donuts, het my hart soos baie vinnig geklop, okay? Dis 'n gunsteling, dis 'n goeie kombinasie, veral saam met die wild. So jy kry daai soutgeur en dan daai soet van die pompoenkoekie, soos my ouma dit sou genoem het. Is baie baie goed uitgedink. Toe ek gesien het julle maak dit gaar, het ek gedink, ooh, vir 'n oomblik is daar te veel naaltjies in, maar ek was verkeerd. Die enigste ander bietjie raad is dat die basis waarop julle die samosas gesit het, is dalk bietjie baie deeg. Dit mag dalk vir iemand bietjie afgooi en dink, okay, moet ons dit nou eet of is dit net daar as 'n houertjie om die samosas vas te hou. Maar anders is dit baie goed. Baie dankie. Nou is dit oor na Hoërskool Ryds om te sien waarmee die spanne vorendag gekom het. En eerste aan die beurt is die True Cape span. 'n Eland filet gevul met gekarameliseerde eie met 'n pistasioneetkors bo-op, saam met betar fondant, beetskyfies, 'n rooiwynreduksie, 'n raduys gepikkel en avokado roomys. Om die minste te sê, 'n baie indrukwekkende bordkos met 'n hele paar unieke en oorspronklike elemente. Nou kan die True Cape span maar net duim vashou dat hulle kreatiwiteit en moeite nie te vergeefs was nie. Visueel is julle gereg baie aantreklik voorgesit. Die verskillende elemente is in perfekte balans geplaas. Ek sou egter net vir 'n klein bietjie raad wil gee en dit is wanneer jy 'n rou blaartjie op die bord gebruik om dit in 'n slaai sousie te sit. Dit nie net maak dit lekker geurig nie, maar dit gee ook so effens 'n blink kleur wat baie mooi lyk op jou bord. Die geur op die bord was my baie interessant geweest. Ek was baie opgewonde om te hoor dat dit eland is. Die wild geur in die vleis en die soetheid van die gekarameliseerde eie werk my baie baie lekker saam. Baie interessant ook die avokado peer roomys. Is nou vir my iets wat heeltemal uitgestaan het en laat dit so lekker werk as 'n sous saam met die vleis en daai warm koue kombinasie en sensasie wat jy kry in jou mond. Baie goed uitgedink. So wel gedaan daarop. Die enigste raad wat ek sal gee is om as jy daai vleis afseël in die pan, dat daai pan regtig lekker warm is sodat hy daai mooi bruin kors kry en daai kors gaan dan ook vir jou so 'n bietjie effe van 'n gerookte geur in die vleis gee op jou eindproduk. Okay, is reg. 'n Goeie begin van ons eerste span. Nou om te sien waarmee die Freedom span vorendag gekom het. Ons het 'n eland filet gevat met 'n sampioen en spek vulsel toe ons hom gerol. Ons het
zucchini fritters gemaakt met een omhulsel van meel en klapper. Ons het ook skilverkoorsdeeg gevat en in strookjes gesny en in die oond gaar gemaakt, laat het een bruin kleur het. En ons het ook beetroomijs gemaakt. Laat ons proe. Van een avocado roomijs na een beetroomijs, baie indrukwekkend. Weer eens geen tekort aan creativiteit nie, maar soos altijd gaan het oor die uitvoering en wat die beoordelaars daarvan dink. Visueel lyk hierdie bord vir my rarig fantasties. Wat ek hou van die bord is die verskillende kleure, die rooi van die granate staan baie uit. Die rooi poeier wat julle boopie skilverkoors gesit het, staan uit. Die geroosterde klappers staan uit. So ek dink julle het dit baie goed deurdink, die verskillende kleure. En dan net die roomys, daai gemmer is awesome. Dit breek die tradisionele geure wat 'n mens verwag en is rarig heerlik. Ik denk dat de vleis is regtig tot het perfecte stadium gaar gemaakt. En ook die keuze van een vulsel, denk ik, was baie goed, want het is baie subtiele geure. Even de rooksmaak van die spek, maar en ook die zachte smaken van sambien, wat dan nou niet die unieke geur van jouw vulsvleis oorheers nie. Ik denk ook dat het een baie creatieve en slim manier om jouw beet te incorporeren, die het in een roomys vorm aan te bied. En nou om te hoor wie die wenspan by Hoërskool Witteberg is. So die wenspan van Hoërskool Witteberg in Bethlehem is die Truecape-span. Ons het regtig nie gedink ons gaan dit maak nie. Kompetisie was regtig taaf geweest, maar ons is bly om tot die punt te gekom het. Veels geluk met 'n pragtige dis, Truecape-span. Nou oor na Hoërskool Ryds om te hoor wie wen daar. En die wenspan van Hoërskool Ryds is... Julle lyk 'n bietjie senuweeagtig. Die wenspan is die Truecape-span. Opgewonde en ja, verlig. Ja, verwag nie. Wat nie gedink ons gaan wen nie. Ja. Ek dink nie so nie. Maar dit was beslis 'n wendis. Baie geluk aan die wenners. Ons gaan nou sien waar lê hulle op die ranglys en watter ander skole hulle uitgestof het. Na 'n harde dag in die kombuis kon Hoërskool Ryds daan slaag om die tweede plek op die punteleer in te neem. Vir Hoërskool Witteberg word daar op die 14de posisie plek gemaak om hulle plek op die ranglys in te neem. Volgende week maak ons 'n draai in Virginia by Hoërskool Hentie Silje en in Welkom by Hoërskool Gimnasium vir die volgende ronde van Skolekook 2019. Die hoogtepunt vandag dink ek was om net saam te kon werk en net alles te kon geniet. Jy moet goeie kommunikasie wees. Jy moet weet wat jy moet doen. Jy moet weet om nie in die ander een in te bots nie en dit is regtig belangrik om goed gedoen te kry. Om saam te werk is lekkerder omdat die werk opgedeel word en jy kan saam werk aan iets. Jy hoef nie alleen al die stres te vat. Ja. Ek dink net bly net kalm, want ek dink op 'n tyd toe ons gedink het ons vleis kan nie gaan nie betyds wees nie of so, het ons begin bietjie uitfreak as ek so kan sê. So wees net kalm en doen soos wat jy geoefen het en volg die resep en alsal voort is. Ek dink om te wen is nie alles nie, maar tog gee dit jou bietjie meer daai boost as jy nou sê maar so doen weer prakties, gaan dit jou bietjie meer daai selfvertroue gee.